Matteus 14, 22 tot 33, ons staan vanoggend stil by dieselfde teks. Net daarna het Jesus sy disippels in die skei laat klim, om so lank voor hom uit te vaar na die oorkant toe, terwyl hy nog eers die mense huis toe laat gaan. Nadat hy die mense weggestuur het, het hy alleen na die berg gegaan om te bid, en toe dit aand word, was hy daar alleen. Die skei was reeds 'n paar kilometer van die kus af, en is deur die golwe getuister, want die wind was van voor. Met dagbreek die volgende môre, het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe sy disippels hom op die see sien loop, het hulle groot geskrik en gesê, dit is 'n spook. Van angs het hulle hart begin skreeu. Maar Jesus het dadelik met hulle gepraat en gesê, wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie. Toe sê Petrus vir hom, Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom. Kom, sê hy. Petrus het uit die skei geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk is die wind, het hy bang geword en begin sink en uitgeroep, Here, red my. Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Hulle het toe in die skei geklim en die wind het gaan lê. Die man in die skei het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die Seun van God. Verlede week het ons hierdie vers uitgesonder, Jesus se woorde, wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie. Konteks, Jesus het die skare gevoed, Jesus is berg toe, stuur die disippels see toe, hulle beland in 'n storm, die oggend kom Jesus aan, op die water, hulle dink is 'n spook, hulle is baie bang, en dan sê Jesus, wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie. Nou, hierdie woorde van Jesus is nie 'n oppervlakkige troos nie. Dit is nie net woorde wat gesê word nie. Ek dink baie keer, as ons mekaar wil bemoedig, is ons woorde maar relatief, ek wil nie sê oppervlakkig nie, dit is opreg, maar dit wat ons sê vir mekaar is eintlik net woorde. As ons vir mekaar sê, weet ontspan, dan is dit, dan gun ons mekaar dit, en dit is iets wat ons graag vir mekaar wil gee, maar met ons woorde kan ons dit nie vir mekaar gee nie. Wat Jesus in hierdie gedeelte doen, en dit is belangrik vir ons om raak te sien, is dat hy maak gerusheid in hulle moontlik. Hy bewerk die rustigheid, en hy doen dit deur sy teenwoordigheid, en hy doen dit deur die geloof wat hy gee. Jesus kom saam met sy woorde. Maak dit sin as ek dit so sê? Dis die woorde wat hy gee, maar dis nie net woorde wat hy gee nie, dit is woorde waarmee hy persoonlik kom. En dit is omdat dit juis hy is, waarom die disippels rustig kan wees. Enigiemand anders wat so opgedaag het, wat 'n vorm ook al, wat sou gesê het, ontspan, jy hoef nie bang te wees nie, dit sou geen impak op hulle gemaak het nie. Maar omdat hy is wie hy is, kan hulle ontspan. So, wie is Jesus dat hy dit kan sê? En dit is 'n belangrike vraag om te vra. Die eerste het te doen met sy identiteit. Wie hy is. Wanneer hy vir hulle sê, dit is ek, dan herinner dit aan die woorde in Eksodus 3 vers 14, waar die Here vir Moses na die Israeliete toe gestuur het. En dan vra hy vir die Here, wie moet ek sê, het my gestuur? Hy sê, want hulle gaan my vra,
wat is sy naam? So wat moet ek dan sê? En toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. My naam is, ek is. So wanneer Jesus vir hulle sê, dit is ek, dan sê hy, dit is die Here self, dit is God self, wat by hulle is. En dit sien die disippels raak in vers 33, wanneer hulle kniel voor die Here en sê, U is waarlik die Seun van God. In daai oomblik is dit die ontdekking wat hulle maak en wat hulle bely. Nou vir ons die vraag, maak dit 'n verskil om te weet, Jesus is die Here. Jesus is God. Dan in die tweede plek, het dit te doen met sy mag en sy gesag en dit wat hy kan doen. Jesus loop op die water, die wind en die golwe kalmeer, want hy is die Here oor die skepping en die natuur. Hy is in beheer. En daar dink ek is nie 'n beter manier om dit raak te sien as dat Jesus die natuur waarteenoor ons magteloos is, dat hy dit kan beheer. So weer 'n keer maak dit 'n verskil om te weet Jesus is in beheer. Dan die derde is sy medelee, die manier waarop hy ons behandel. Hy reageer op die nood in daai situasie. Om raak te sien, hy kom na hulle in die storm. Hy daag nie op na die storm nie, hy is teenwoordig in die storm. En dan die woord dadelik. 2 keer staan dit in hierdie gedeelte. Hy het dadelik na hulle gegaan in die skip toe hulle in 'n krisis is. En toe Petrus sink, het hy hom dadelik sy hand uitgesteek en hom uitgehelp. So dis nie asof die Here nou 'n bietjie gaan weet asof hy lank gevat het hier nie. Hy het dadelik gereageer op hulle noodsituasie. Iemand het hieroor geskryf met verwysing na Petrus wat so maklik getwyfel het, dan sê hy small faith but divine rescue. Dis hoekom ons nie regtig nie hoef te worstel daarmee dat ons geloof swak is en dat ons geloof klein is. Dis nie gekoppel aan die Here se redding nie. Small faith, divine rescue. So weer 'n vraag, maak dit 'n verskil om te weet dat Jesus met ons medelee is. So wie is Jesus? Dis die Here self wat in beheer is, wat deernis het, wat help. En dis die rede hoekom ons gerus kan wees. En dis die rede hoekom ons nie bang hoef te wees nie. Dat hy is, omdat hy kom saam met sy woorde. En dit veroorsaak 'n totale transformasie van 'n mens se lewe. En ek gaan dit net kortlik sê, van vrees na geloof, van paniek na vrede, van twyfel na vertroue, van fokus op golwe na fokus op Jesus, van verlamming na beweging, van onsekerheid na doelgerigtheid, van selfgesentreerdheid na deernis. So wanneer ons dit snap, wie is die Jesus wat by my is? En wanneer ek dit glo, verander dit my hele lewe. En nie een van ons hou daarvan om aan die linkerkant van daai lysie te leef nie. Dis nie lekker om daar te leef nie. Dis nie lekker om in vrees te leef nie. Dis nie lekker om paniekerig te wees nie. Dis nie lekker om te twyfel nie. Dis nie lekker om te fokus op die moeilike goed van die lewe nie. Dis nie lekker om verlam te word van vrees nie. Dis nie lekker om met onsekerheid te leef nie. Dis ook nie eintlik lekker om selfgesentreerd te leef. En wanneer hierdie waarheid van wie Jesus is tot my deurdring, dan begin ek leef aan die regterkant van die lysie. Maar nou die vraag, wat gaan ons help om dit te onthou? Wat gaan ons help om dit te glo? Want ons gaan nou uitstap en hopelik gaan ek hier 3 dinge onthou.
want ek het dit 'n paar keer gehoor oor wie Jesus is. Wat gaan my help om dit te onthou, beter te onthou, om dit te glo en om daarmee te leef. Dat hy die Here self is, dat hy in beheer is, en dat hy deernis het met elkeen van ons. Nou ek het vir julle, ek dink 4 praktiese goedjies uitgewerk, wat my kan help dat dit wat Jesus is, regtig grondvat in my lewe. So die eerste manier om dit te doen, want net om vanoggend hieroor te praat, dis goed, dis nice, maar dit beteken nog nie dit het deel geword van wie ek is, né? So hierdie waarheid word ingeoefen in my lewe. So die eerste is om te mediteer op die skrif, wat maar beteken om te herkou, en dan verse te kies, wat aansluit by Jesus se identiteit, sy gesag en sy medelee. Byvoorbeeld om Openbaring 22 vers 13 te lees, wat sê ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Om net dit 'n bietjie te herkou. Of om Matteus 28 vers 18 te lees, waar Jesus sê, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Of Hebreërs 4 vers 15 wat sê, ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede meegevoel het nie. Om daai tekste vir myself neer te skryf en dit te herkou, dit deel te maak van myself. Ek kan dit opskryf op 'n kaart, ek kan dit plak op 'n spieël, ek kan dit vir myself stuur elke dag as herinnering. Die tweede manier is om te bid, om 'n gebed te bid wat fokus op wie Jesus is. Om te bid en te sê, Here Jesus, U is die Here self. Ek onderwerp my aan U. U is in beheer. Ek gee my vrees vir U. U het medelee, ek ontvang U troos en hulp. Om gefokus dit te bid. En daar's ouens wat sê, dit is nogal sinvol om 'n gebedsritueel te hê, om in te asem en te sê, Jesus is hier, en om uit te asem en te sê, ek is veilig. Die derde manier is 'n simboliese herinnering waar ek leef. In my huis, sit 'n kruis op, sit 'n kroon op, sit 'n hand met 'n hart op, wat my konstant daaraan herinner, dit is wie Jesus in my lewe is. Party mense het 'n herinneringshoekie in die huis, 'n plek waar hierdie simbole opgesit is, waar hulle bid, waar hulle fokus en stil raak. Of die van julle wat hou van skryf, ek kan 'n joernaal begin met 'n driehoekstruktuur en elke dag vir myself 3 vrae vra. Vraag 1: wie is Jesus vir my vandag? Gaan oor sy identiteit. Vraag 2: waar het ek vandag gesien dat Jesus in beheer is? Sy gesag. En hoe het Jesus vandag my hart aangeraak? Sy medelee. Wanneer 'n mens dit begin opskryf in 'n joernaal, dan bou jy 'n getuienis op van die Here Jesus se teenwoordigheid in jou lewe. En dan staan jy in my lewe wanneer ek sukkel en worstel, wat ek kan teruggaan daarna toe. En wanneer ek hierdie dinge begin doen, en julle sal sien die fokus is op Jesus en die fokus is die woord en die fokus is gebed, wanneer ek hierdie dinge begin doen, en getrou begin doen, dan begin dit deel raak van my. Dan kan ek nie anders as om te reageer vanuit dat Jesus die Here is. Om te reageer vanuit dat die Here is in beheer. Om te reageer vanuit die Here is lief vir my en die Here Jesus sorg vir my. Dat dit my default raak, waarop ek terugval. En dit verander my lewe in totaliteit. En dan sit ek daai vir julle op. Here, hy is die Here self, Heer, sy is in beheer, help, hy het deernis en help